Hulle word krities beskryf as bedreig volgens die IUCN rooilys. Dit is uitheemse spesies wat bedreiging is, soos bes, karp, tilapia, bluegill. Die projek behels bestudering van inheemse visspesies as ook uitheemse visspesies. Dit wat 'n bedreiging is vir die inheemse spesies soos die galaxias, kurpers, redfins en vele meer inheemse spesies wat hier voorkom. Maar op die oomblik is ons nou besig om te sein vir redfins. So enige size kan ons vat vir hulle rehabilitasie. So ons wil 'n stok hê van juveniles, sub-adults en adult species.